goede dag. In hierdie sandglasgreef nummer 6 wil ek graag op jy gesels oor die onderwerp as ek een dag aftree. Ek wil dadelijk sê, hierdie gleef is nie bedoel vir ouer mense. Hierdie gleef is bedoel vir allemaal wat nog droom oor aftrede. Ek wil 2 opmerkings maak oor aftrede. Elke mens is op reis. Ons hele lewe is 'n reis, daarom neem ek dit vanmorgen in my motor op, terwyl ons ry. En alle mense word ouer. Dit is algemene kennis, dat mense vandag baie ouer word, as mense van 'n klompie jare gelede. Dit beteken natuurlik, dat ook ons aftrede, 'n groter deel van ons lewe in beslag neem. Dit is 'n bekende feit dat in baie mense se lewens, hulle afgetrede lewe, net so lank as soos hulle professionele lewe. En daarom is dit so belangrik, om aan daardie deel van ons lewe een bietjie aandag te gee. En dan praat ek nie van geldvoorbereiding nie, dit moet iemand anders met jou bespreek. Maar het gaan oor die voorbereiding van die aftredes lewe. Een mens kan natuurlijk nou hierdie lewe op 2 maniere sien. Jy kan het sien as iets wat met jou gebeur. Soos bijvoorbeeld hierdie reis waarop ek op die oomblik is. Ek is 'n passasier. Ek het geen beheer oor die motor nie. Ek het geen beheer oor waarin ons gaan en wat met wat met ons gebeur. Dit is een manier waarop mens na die lewe kan kyk. Iets wat met jou gebeur. Een proses waarover ek geen beheer het. Een proces wat selfs rampspoedig kan eindig, want ek het geen beheer daaroor. Of ek in die lewe sien as 'n reis waaraan ek grotendeels aandeel het. 'N reis waarop ek inspraak het. 'N reis wat ek self aangenaam of onaangenaam kan maak. Die mees algemene manier waarop mens na lewe kyk, is die manier van ons ouderdom beskryf in terme van hoe oud ons is volgens ons ID-boekie. Dit is 'n algemene manier van doen. Almal doen dit, die staat, die kerk. Almal klassificeer ons in 'n bepaalde ouderdomsgroep. As jy dink van aftrede, dan is 'n mens die aand voor jy aftree nog 64 en behoort jy tot 1 kategorie. En die volgende oggend as jy wakker word, is jy in 'n ander kategorie. Daar is 'n hele paar maniere waarop mense dit kan doen, maar ek wil een doen. Ons noem dit ons funksionele ouderdom. Dit beteken, hoe presteer ek psigies en sosiaal teenoor die samelewing waar ek myself bevind? Jy hoor dat ek nie praat oor fisies nie, want jy sien, eintlik maak fisieke toestand die saak nie. Iemand in 'n rolstoel, iemand wat gestremd is, hoef om geen rede 'n laer kwaliteit lewe te hê. Dit hang af hoe die persoon die lewe sien. Wanneer ons nou die reis kyk, kan ons op die manier daarna kyk, jy kan dit natuurlik sien as 'n probleem. Want ek het geen beheer nie, ek is die passasier. Dinge gebeur by my. En dit kan met my sleg gaan en ek het geen beheer daaroor nie. My liggaam gaan ouer word. My brein gaan anders begin funksioneer. My vermoëns gaan begin ingee. En op die ou end gaan ek maar 'n ou mens wees, ek gaan sterwe. Of ek kan die lewe sien as 'n uitdaging. En ook wanneer ek na die lewe as 'n uitdaging kyk, is daar 'n paar maniere om daarna te kyk. Jy kan positief daarna kyk. Ek dink dit is 'n baie goeie wegspringpunt. Klop jare gelede was daar 'n boek gewees met die titel The Power of Positive Thinking. Almal het hom gelees. Dit was baie mense se lewens ingestel het. Dis een baie goeie manier om daarna te kyk. Jy dink positief, jy beplan positief, jy besluit positief. Dit wat jy doen is positief, want jy het 'n positiewe ingesteldheid. Maar vir die kind van die Here is daar 'n element wat bykom. Hierdie positiewe ingesteldheid word nie gedrywe deur my menswees of my menslike denke nie. Dit word gedrywe deur wie ek is. Wie is ek? As kind van God is ek 'n beelddraer van God.
My lewe lank los ek Godse vingermerke in die wereld, wanneer ek besluit, wanneer ek optree, wanneer ek doen, is ek gedurig bezig om iets van God in die wereld achter te laten. Dit drijven mij in een positieve levensingesteldheid. Ik wil positief lezen, want ik wil God in die wereld laten leer ken. Als je dus denkt aan aftreden, zie dit als een reis. Een noodwendige reis, want allemaal van ons wordt ouder, allemaal van ons gaat een dag sterven. Aftreden is deel van ons natuurlijke leven. En zoals ik reeds gesê, in ons dag kan het toch al een redelijke lang deel van ons leven wees. Ik denk dit is baie belangrijk. Wanneer ons dink oor aftreden, wanneer ons dink aan die reis, dat ons het met intensiteit zal doen. Dat ons moet weet, als ik die dag aftreed, ga ik meer weet, ik ga meer wees, ik ga dalk meer besit. Maar daar is immers 65 jaar achter mijn blad. Ik kan dus in daardie deel van mijn leven een bijzondere leven leven. Aftreden is leven. Dit is een reis. Een heerlijke reis. Maar ik wil je uit, ik wil jou waarsku, maak vast jou veiligheidsgordel. Want die reis kan soms uitdagend wees. Bij je volgende geleentheid gaan we ons een beetje daarover praten. Lekker reis.